Goeiemôre weer eens hier uit die kantoor. Ja, aan die einde van 'n baie besige en 'n baie goeie tweede kwartaal. Eerstens wil ek graag net ons personeel groet wat ons verlaat. Juffrou Gretchen en oom Kobus, sterkte daar in die Kaap. Dankie vir die 12 jaar wat Juffrou Gretchen hier was en mag julle net geseend wees. Dan wil ek ook vir Juffrou Jonandri wat haar studies verder voort gaan sit in Pretoria. Dankie vir die kort tyd wat jy hier by ons ook was. En dan Juffrou Sonet, dankie vir die BL, sterkte met jou cricket en jou sport, en dankie vir dit wat jy vir die kinders by die BL gedoen het. Dames en here, en dan wil ons daarom vir meneer Paul en tannie Cassie gelukwens met hulle troue die vakansie. Meneer Paul, mag jy hulle geseend wees en net 'n wonderlike huwelik hê. En dan Juffrou Danel wat op kraamverlof gaan. Ons hoop julle geniet die kleintjie, jy en oom Justin, en mag julle ook net geseend wees met die eersgeborene. Dan tannie Corley, ons staatmaker, dankie vir die kwartaal wat jy ingestaan het by die NW graad 4 en 5. Jy is regtig ware staatmaker, maar weer eens mag jy net geseend wees en dankie dat ons altyd op jou knoppie kan druk. Dan meneer Roan, Michael en Hendrico, baie geluk met julle deelname aan Laerskool Kruiwenweek. Meneer Roan wat gaan blaas en dan Hendrico en Michael wat gaan speel, sterkte en hou ons naam hoog. En dan dames en here die vakansie. Gaan rus. Geniet julle gesinstyd en ons sien mekaar weer 19 Julie waar 'n baie besige kwartaal vir ons wag. Dankie vir alles, dankie vir die ondersteuning, dankie vir al die mooi woorde en dankie net vir u as ouer en kinders. Gaan rus nou en ons sien mekaar die 19de Julie. Dankie.